ons Afrikaans sprekendes het 'n vreemde manier om na skole te kyk. Ons sê ons wil ons kinders in 'n skool sit, een met Christelike waardes, met 'n ryk tradisie. 'N Skool wat aan Afrikaanse kinders 'n toekoms bied. Ons vertel graag ons kinders van wat dit vir ons beteken het om in ons moedertaal op die platteland skool te kon gaan. Maar oorweeg 'n skool anders as dit vir ons kinders. Maar as nog steeds 'n skool met 'n ryk tradisie en waardes, 'n trots Afrikaanse skool met geleenthede vir elke kind, 'n skool geleë op die platteland. Mede-Afrikaanse, waarom nog wonder? Waarom nog twyfel? Die skool vir jou is Hoër Volksskool Potchefstroom.